U luister na antieke nuusberig van AWR 360, die nuus gelees deur Neville Neefling. Die beroemdste Hebreër in Babylon is deur 'n engel besoek wat aan hom kryptiese inligting bekend gemaak het oor 'n 70 weke periode en hoe dit inskakel by die 2300 jaar profesie wat ons met ons laaste uitsending bespreek het. Ons antieke historiese kundige vertel meer oor betrekking tot die betekenis van hierdie profetiese weke en hoe dit in die profetiese tydlyn inpas. Daniel sê die engel Gabriel is na hom gestuur in antwoord op sy onlangse gebed tot sy God toe hy ingetree het namens die Hebreeuse volk en Israel. Gabriel het na bewering aan hom gesê dat die 70 weke vir die Jode afgesonder is en aan hom 'n hoogs gedetailleerde beskrywing oor die weke gegee. Bybelse kundiges het aangedui dat 70 weke 'n tydperk van 7 dae per week maal 70 weke verteenwoordig. Dit is gelykstaande aan 490 dae. Aangesien elkeen van die dae in die weke 1 letterlike jaar verteenwoordig, het historici aangedui dat ons van 490 profetiese jare praat. Dit is die aantal jare wat sal verstryk nadat die dekreet om Jerusalem te herbou uitgevaardig is, totdat die eerste Christen martelaar Stefanus gestenig is. Die steniging van Stefanus kondig die einde van Israel as amptelike verteenwoordigers van Godse waarheid op aarde aan en verbreed die groep tot almal wat die waarheid ten opsigte van Jesus aanneem. Die engel het ook die salwing van Jesus Christus met die Heilige Gees by sy doop, wat die begin van sy aardse bediening ingelei het en sy sterwe aan die kruis in sy gesprek met Daniel aangedui. Gabriel het beklemtoon dat 'n 69 week tydperk moet verloop vanaf dieselfde wet om Jerusalem te herbou uitgereik is. As ons dieselfde dagjaar beginsel gebruik, kan ons sien dat Jesus Christus presies 483 jaar na die uitreiking van die dekreet gedoop was en 3,5 jaar later gekruisig is. Wat 'n merkwaardige historiese bevestiging van die feit van Jesus se inkarnasie en sy bediening wat so ver vooruit deur Daniel bekend gemaak is deur die God wat hy dien. Daarmee dan die einde van ons nuusbulletin. U luister na AWR 360. Miljoene mense dwars oor die wêreld is stom geslaan deur die akkuraatheid van die droomse voorspellings wat aangeteken is honderde jare voor dit vervul is. Indien u meer profeseë wat waar geword het wil ontdek, kan u ons gerus kontak by die volgende e-posadres: neville@awr.org.